Goeiedag en baie welkom by vandag se kategese video. Het julle gesien as julle ry in die strate hoe mooi is die herfsbome se kleure? Dis oranje en geel, partykeer rooi of bruin. Daar's dalk hier en daar 'n groen blaartjie tussenin. Maar die blare wat so verkleur, herinner ons dat die seisoene ook nou verander en ons kan voel dat dit nou lekker koel begin raak en dat die winter om die draai is. Die van julle wat in Laerskool Lynnwood is, of miskien die van julle wat net in die omgewing is en het dalk al die nuus gehoor. Ons het baie hartseer nuus ontvang hierdie week dat een van die graad 7 meisies by Linnies oorlede is en ons harte is baie seer om daai nuus te kry. Sulke hartseer nuus is nie net vir die graad 7's erg nie, maar dit raak die hele skool, al die personeel, al die kinders en die hele gemeenskap. Wanneer 'n mens sulke hartseer nuus ontvang dat 'n kind oorlede is, sit dit baie dinge vir ons as ouers en maats en almal in perspektief om te besef hoe kosbaar die lewe is en hoe spesiaal elkeen van julle is. Ons wil graag vir julle laat weet en herinner dat dis oukei om partykeer bang of hartseer te voel of alleen te voel. Ons almal voel partykeer so. En dit is belangrik om te kan sê ek voel vandag hartseer of ek voel vandag kwaad of ek is bang of ek is alleen. Maar weet net, julle hoef nie alleen met daai gevoelens te stoei nie. Gaan gerus na jou ouers toe of iemand by die skool of vertel 'n maat en weet net daar's altyd iemand wat bereid sal wees om jou te help. Ook as jy dalk dink aan 'n maat of iemand van julle weet wat dalk bekommerd is oor iets of wat dalk in die moeilikheid is, neem asseblief die vrymoedigheid en wees dapper en gaan gesels met iemand daaroor. Daar sal altyd 'n plan wees wat 'n mens saam kan maak. Ons is almal so gelukkig en bevoorreg om in hierdie mooi land van Suid-Afrika te woon wat in Afrika is. En as ons dink aan die wonderlike diere wat hier in ons bosveld is, dink bietjie aan die olifante. Hulle het nou spesifiek vandag 'n spesiale boodskap wat ons by hulle kan leer. Hulle staan saam as 'n trop wat sterk is. En hulle loop in 'n ry en die sterkes loop voor en agter en hulle hou mekaar se sterte vas dat hulle nie wegraak nie of verdwaal nie en dat hulle almal by mekaar kan bly. So kom ons dink so daaraan dat alhoewel ons nou nie fisies mekaar se hande kan vashou elke dag en fisies saam as 'n trop kan rondbeweeg nie, weet net dat as jy jou hand uitsteek, daar iemand sal wees wat naby jou is, wat jou sal help om nie te verdwaal of weggeraak te voel nie. Kyk gerus as jy 'n bietjie Google, hoe mooi is daai foto's van die olifante wat mekaar oppas. En dan dink ons aan die God wat ons aanbid en sy gees wat binne in ons is. God is so lief vir ons en hy pas ons op soos 'n groot sterk olifant bul of 'n olifant koei wat 'n klein kalfie oppas. Hy gaan nie toelaat dat ons wegraak sommer net so nie. Vat gerus daai beeld saam met julle in hierdie week in en ook as julle moet gaan voorberei vir die eksamen, weet net ons staan saam met mekaar. Al voel mense partykeer bietjie alleen, dis oukei, maar ons gaan mekaar help om deur die moeilike en die maklike tye te kom. Ek weet nie wie van julle was onlangs by die kerk gewees nie. Het julle gesien hoe mooi lyk die ingangsportaal? Hulle het mooi rakke daar gesit, paar foto's ingesit, pragtige duifies en plante en dit alles lyk sommer anders mooi en vars. Julle het ook seker die foto gesien of al die foto's gesien wat hulle opgehang het van al die predikante wat oor die jare by die Lynnwood gemeente betrokke was. Kyk gerus na daai mense se foto's. Dis soos groot olifante wat diep spore getrap het in die mense se lewens en in die gemeenskap. Ons is baie dankbaar vir die mense wat gaan uithelp met die kategese en ek deel graag met julle 'n paar van hulle foto's wat tot en met die vakansie vir julle gaan sien en vir julle by die kerk gaan help met die lesse. Oom Piet is soos die baas wat kyk dat almal hulle werk reg doen. Matthew is soms saam met die groot groep of neem soms die ouer grade apart. Baie dankie aan Tannie Susan. Tannie Jolandi en oom Willem. Tannie Estel en tannie Nina wat ons gaan kom help. Baie sterkte vir almal se week. Sterkte met die eksamenvoorbereiding. Hoop julle bly almal sommer lekker warm en snoesig in julle huise of waar ook al julle gaan. En weet net, ons dink aan julle en dat julle sommer baie krag en energie sal kry en dat God met julle sal wees elke dag van hierdie week. Totsiens en ons sien julle binnekort weer.